So ek glo in hierdie tyd van ons lewe, in hierdie tyd 2024, is Abba Vader besig om 'n Yeshua army op te rig. Die tyd van om op 'n skipboot te wees, passasiersskip, is verby. Ons is op 'n skip, Yeshua is in bestuur. Hy het 'n leer, hy het 'n weermag, wat elkeen 'n pos het. En dit is sy koninkryk. Hy is besig om skatte skoon te maak. En hy het 'n liggaam, hande en voete, wat sy bediening inplak by sy bediening van aanbidding. Om hierdie liggaam te reinig. En dan het hy sy agente, wat saam besig is. En ons weet, daar is verskillende bedienings. En sekerlik een van die grootste bedienings is voorbidding. Is voorbidding, want dit is wat Yeshua doen. Hy doen voorbidding vir my, hy doen voorbidding vir jou, hy doen voorbidding vir die liggaam. En Abba Vader sê, ek is besig om 'n leer by mekaar te maak, 'n Yeshua army. Is jy bereid? Is jy bereid om 'n vrywillige offer te wees? Want jy sien, in enige army kom mense vrywilliglik en hulle weet, hulle kan tot die dood toe gaan hulle weg. Sal jy jouself sonder voorbehoud gee aan Yeshua die army? Sal jy gaan waarheen Abba Vader jou ook al stuur en word wat ook al jy, wat Abba Vader jou ook al maak? En dit gaan met die uitnodiging wat Abba vandag vir ons sê, om deel te word, en die eerste stap om deel te word in die pad van heiligmaking, is om deel te word, daar waar jy geplant het, by die voorbringingsbediening. Want ons het nodig om 'n huis van gebed te wees. Ons het nodig om deel te wees, om te bid, saam met Yeshua, vir die liggaam van Yeshua. Want as ons hom raadpleeg in alles, dan sal hy ons help met sy 5 agente om hierdie pad van heiligmaking te kan stap. En om accountable voor hom te kan staan en sê, Koning Yeshua, ek was deel hiervan. Ek was deel van die army. Ek was deel daarvan. Ek wil deel wees van hierdie, ek hoor jy roep my om heilig te wees. En dalk is daar baie dinge wat ek vandag genoem het, wat vir jou so oor jou kop gewaai het. Wat jy vandag moet hoor is dat Abba het vir jou groot plan en hy het agente en hy het mense wat hy wil hê jy moet wat saam met jou hierdie pad van heiligmaking stap, maar nie net dit nie, nie net vir jou nie. Hy wil jou so oprig dat jy ook 'n instrument sal wees in sy hande in sy koninkryk. Dis hoe Abba na jou kyk. Dis hoe Abba na jou kyk. Hy sien value, hy sien waarde. Die vraag is, hy roep ons veiligmaking. Hy roep ons om te join in die Yeshua army. Sal jy jouself gee as 'n lewende offer? Sal jy jouself gee as 'n lewende offer? Want die oomblik as jy jouself gee as 'n lewende offer, van daai oomblik af is jy heilig vir Abba. Dan is jy heilig vir Abba. Die keuse is jou nou. Die keuse is jou nou. Kom ons bid saam. Papa God, dankie dat ons vandag so die woord kan bestudeer en Abba, Vader, ek weet vandag die belangrikste is en baie van hierdie dinge waarop jy ons gaan leer, gaan jy vir ons nog uitplot en vir ons presies wys hoe pas alles en hoe jy agente gaan, hoe dit deel is, maar een ding weet ons, Abba, that we are never alone wanneer dit kom by die koninkrykswerk en dit waantoe jy ons roep. En dit is nog altyd dat u kinders roep uit Egipte na die droom wat u nog altyd vir hulle het, om in intimiteit saam met u te wandel. En Abba, ons wil deel word, ons wil die werke doen wat Yeshua doen, want hy het ons verlos en hy het ons gelei op die pad van heiligmaking. Ons wil die werke doen wat Yeshua doen en groter, en daarom wil ons vra asseblief, Abba,
Ons wil vanoggend na u toe kom, Abba, met 'n gebed. En ek weet nie vir wie bid ek hierdie ding saam met my vandag nie, maar Abba, het net hierdie gebed vir my kom gee vandag. En ons begin altyd deur net voor ons koning te staan en te sê, maar ek weet, u is die enigste lewende God. Ek glo dat u die seun van God is, die enigste weg na Abba Vader toe. You are the way, the truth and the life. Ek glo, koning Yeshua, dat u vir my sondes aan die kruis gesterf het. U het al my krankhede, al my sondes, al my vloeke, al my armoede het u op u gevat. U vir my sondes aan die kruis gesterf en in die doodheid het u opgestaan. Dat u met u kosbare bloed my vergifnis gekoop het. U het u self vir my gegee. En vandag kom ek na u toe as 'n lewende offer. Ek kom gee myself terug aan u. Ek kom lê my liggaam op u altaar as 'n lewende offer. Ek stel myself tot u beskikking. Doen wat u wil met my. Maak my wat u wil hê ek moet wees. Stuur my waarheen u wil hê ek moet gaan. Van hier af is ek u slaaf. Dankie dat u my aanvaar. Nie omdat u my nodig het nie, nie omdat ek waardig is, maar omdat ek dit in u naam bid, Yeshua. En in u naam word ek aanvaar. Dankie. Dankie. En Abba, ek wil vandag vra elke een wat saam hierdie gebed bid, waar ons onsself as lewende offers kom gee, wil ek nou vra, kom salf ons nou met die Ruach HaKodesh. Kom salf ons nou met 'n nuwe salwing, met die salwing van krag wat ons nodig gaan hê. Ons maak ons harte nou oop. Ons maak ons hele wese oop vir u Ruach. Laat die Ruach nou ons kom toerus. Ons kom bemagtig tot u eer. Ek bid dit in Yeshua se naam.